Museum bou aan die grootste digitale argief in Afrikaans. Van historiese tekste, koerante, foto's, musiek, film en televisie. Alles beskikbaar op een plek. Ons werk saam met verskeie organisasies, insluitende museums, argiewe en ook individue, om die totale Afrikaanse erfenis te bewaar en toeganklik te maak. Met die nuutste tegnologie skandeer ons teen die hoogste internasionale standaarde tot 2000 bladsye per dag en verwerk dit in soekbare teks wat steeds die integriteit van die argiefbron bewaar. Talle bronne is reeds beskikbaar op ons platform vir gebruik, soos die Naweekpos, Ons Kleintjie, die Boerevrou en Vrye Weekblad. Museum bied verskeie dienste wat pasgemaak word vir elke projek, insluitend digitalisering, bewaring, toeganklikheid van materiaal en aktiveringsprojekte. Vir ons gaan argiewe nie net oor dokumentasie nie, maar oor gemeenskap, herinnering en nuwe moontlikhede. Op museum se webblad kan jy woord vir woord deur duisende historiese tekste soek en dit is maar net die begin. Klik op 'n versameling, tik in jou versoek en kyk deur al die resultate. Die trefwoorde sal in geel op die bladsy gemerk wees. Ons argief is nou ook toeganklik vir mense met visuele beperkings. Besoek ons webblad museum.media vir meer inligting.